om die Here aan te roep. As jou siening weg is, moet jy leer om die Here aan te roep. As jou man rondkyk, moet jy leer om die Here aan te roep. Prys die Here. As jou eie vriendin, nou dat sy in myn werk het, vir haar Pieter as jou hou, dan moet jy leer om die Here aan te roep. Prys die naam van die Here. As jou hart vriend is, moet jy leer om die Here aan te roep. Hy het niemand opgestap nie, hy het niemand gaan gebedrei nie, hy het niemand geskel nie, hy het die Here aangeroep. Geliefdes, ons moet leer in hierdie pandemie tydperk om die Here aan te roep. As jy stil, fluister gebed he, prys die naam van die Here. Mense en kind, prys die naam van die Here. Nou aan kogel kom, dan vraag ek op boete, gaan jy nie bid vanavond, dan sê nee, hy bid in sy gedagtes. Prys die naam van die Here. Nou en dan moet die mens die Here aanroep. Roep is roep. Nie fluister, jy moet roep. Prys die naam van die